Goeiedag, my naam is Hilda Adams, ek is graad 7 tweede. My tema is spiraal. My onderwerp is die spiraal van te veel selfvertroue laat jou sink. Glo jy kan en jy's reeds halfpad daar. Dit, voorsitter, is die woorde van Theodore Roosevelt. Ek wonder oor die woorde. Oom Theodore was bekend vir twee dinge. Hy was die jongste Amerikaanse president ooit en die teddybeer is na hom vernoem. Almal van 6 maande tot 106 sal saamstem dat Teddy Roosevelt was suksesvol. Dis miskien waar die idee vandaan kom dat ons moet glo in ons vermoëns en moet bou aan ons selfvertroue. Dames en here, selfvertroue is begeerlik. Maar ten spyte van wat meeste van u glo oor u self en u kinders, is dit nie die towerformule wat sukses verseker nie. Die teenoorgestelde is dikwels eerder waar. Te veel selfvertroue kan die malkolk word wat jou insuig, afsuig en dan laat sink. Moet my nou nie verkeerd verstaan nie. Ek is dankbaar vir my selfvertroue, maar my bekommernis is te vroeg, te veel, te ver. Eerstens sink te veel selfvertroue dikwels vriendskappe. Julle het dit al gesien. Die 3-jarige wat dans op hop hop spinnekop, terwyl sy al die woorde uitpasyn. Te skattig vir woorde. Pa, ma, oupa, die buurvrou en die man van die groentewinkel moet sien hoe ritmies, hoe fantasties, hoe besonders. En die selfvertroue groei vinniger as wat jy kan sê eensaamheid. Daai enetjie dink sy is beter as gesnyde witbrood. Haar selfvertroue moet mos mense aantrek, reg? Nee vriende, heeltemal verkeerd. Op Netwerk24 op 18 Januarie 2023 is die artikel geplaas. Help, my child is too confident. Hierin word die opinie van kindersielkundige Catherine Boland gegee. Sy sê dat studies het getoon dat kinders met 'n opgeblaase gevoel van selfversekerdheid het dikwels 'n gebrek aan nederigheid en empatie. Hulle is dikwels ydel en materialisties en voel die wêreld skuld hulle iets. Op die speelgrond is hulle meer geneig om antisosiale gedrag te openbaar. Hulle is boelies en kraak ander af sonder om een oomblik te dink hoe hulle selfversekerdheid ander beïnvloed. Hierdie is nie 'n resep vir vriendskappe bou nie. Jy gaan alleen spiraal na benede en die res gaan net verligtend kyk hoe jy sink. Te dankbaar hulle is ontslaaf van jou. Tweedens kan te veel selfvertroue jou ontnigter laat en jou drome sink. Jy is fantasties. Ek is fantasties. Almal hier binne is fantasties. Jou selfvertroue is so opgebou dat selfs as jy op jou gesig te lande kom op die saal se verhoog, sal jou ego dit oorleef. In die SARI van 21 Junie 2018 in die artikel My kind is te grootkop, word die woorde van Robert Brooks, 'n Amerikaanse kindersielkundige aan die Harvard Besigheidsskool aangehaal. Hy sê mislukking en teleurstelling wag op kinders wie se selfvertroue gebou is op 'n opgeblaase ego, eerder as hulle werklike vermoëns. Voorsitter, ek dink ons vat selfbeeldbou te ver. Slegs 0,01% van ons gaan die Olimpiese spele haal en die Nobelprys is net 'n pypdroom. Op die webwerf healthshots.com op 9 Februarie 2024 in die artikel Is being overconfident bad? Skryf kliniese sielkundige Dana Chandran dat oormatige selfvertroue vervaag die lyn tussen persepsie en werklikheid. So verloor mense hul ware self uit die oog. Die oomblik wat ons besef ons selfvertroue was 'n ligspeling, kwyn ons tot niks en ons werklike vermoëns kom nooit na vore nie. Onrealistiese geloof in ons eie aanlegte en talente voorspel 'n sinkende tragedie. Laastens is selfvertroue duur en hierdie duur kan letterlik en figuurlik wees. Een van my vriende sê nou die dag haar pa is nie baie gelowig nie, tot hulle vakansie reël, dan glo hy onvoorwaardelik dat hy dit kan bekostig. Daai kan dit doen vertroue kan jou lelik potjie en daar is toe al die tyd 'n mediese verklaring vir die swak besluite. Te veel selfvertroue. In die Psigo-tydskrif van 28 Januarie 2018 lees ek die artikel Te veel selfvertroue lei tot swak besluite van Dr. Pascal Mollenbergs, 'n neurowetenskaplike aan die Max Planck Instituut vir Menslike Kognitiewe en Breinwetenskappe in Leipzig. Hy het juis die saak ondersoek. Hy het bevind dat te veel selfvertroue met laer kognitiewe vermoëns verband hou. Met ander woorde, Mense met te veel selfvertroue sink in die spiraal van hulle eie dom besluite. En dan is hulle so selfversekerd, hulle kom nie eens agter hulle besluite was 'n fiasco nie. Daar is sulke kinders in my klas ook. Hulle leer nie, doen nie hulle huiswerk nie en dan is hulle oorbluf as hulle in die moeilikheid kom. Hoor net hoe word hulle ingesuig en weggesuig in die spiraal van hulle selfversekerdheid. Dames en here, ek is 'n groot voorstander van selfvertroue. Ek geniet wanneer ek dit het en is dankbaar vir my ouers en onderwysers wat dit wil ontwikkel. Maar ek weet daar is ook iets soos te veel van 'n goeie ding. Te veel selfvertroue los jou soos 'n uil op 'n kluit alleen. Dit ontnigter jou as die bottel bars en dit lei jou aan die neus tot jy swak besluite maak. Teddy Roosevelt het gesê: "Glo jy kan en jy's reeds halfpad daar." Maar besop vir te wat so baie van ons aanlas. Te veel selfvertroue kan die malkolk word wat jou insuig, afsuig en dan laat sink.